Weet jy, goeienaand. Ek dink sommer mos, man. Ek loop maar na in die pad. Op toe kry ek nou vir Gertjie. Julle is vir julle check vir Gertjie. Gertjie van Ampila, man. Nou, Ampie het mos aan Deresaat gebly. En toe het Ampila mos nou, Ampie is mos nou Kosie se neef, man, verstaan jy? Nou Kosie se neef het mos gebly in Nantana straat. Daar by oorkant oom Jannie, sien jy. Nou oom Jannie is mos die neef van oom Klonkies. Verstaan, wat in Dallas gebly het. En toe oom Klonkies uit Dallas trek, toe gaan hulle mos langs oom Mani. Sien jy oom Mani? Oom Mani, ja. Ja. Hy het so 'n blou kar gehad, man. Nou die blou kar het oom Mani mos gekoop daai tyd daar by Ford. Sien. Want toe hy by Ford die kar koop, toe as 'n ander man, verstaan jy, met die naam van Frikkie. Toe hy die kar by oom Frikkie gekoop, verstaan. Want oom Frikkie het mos gebly daar in Langvlei, aan die onderkant van Langvlei, daar het oom Frikkie gebly. En toe, oom Frikkie was maar weer die man van Ansari, verstaan jy? Ja, Ansari met die 10 kinders. Ja, maar een kind se naam van Ansari is mos Klein Kosie, sien jy? Nou Klein Kosie het mos twee kinders gehad by oom Gertjie se meisiekind, sien jy? Nou daai kinders se naam was Klein Piet en Lang Piet. Hulle het maar omdat die een is klein en een is lang, toe sê hulle is maar Klein Piet en Lang Piet. Sien jy? En toe het hulle mos nou daar by Klein Piet hulle gekom, maar Klein Piet het mos nie huis gehad nie. Het Klein Piet hulle mos gebly daar by Anseri, sien jy? Anseri, ja. Maar Anseri hulle mos woon die pad gebly, daar was mos so 'n lemoenboom in die jaad gewees, sien jy? Nou, daai lemoenboom was in 'n Hanna se jaad gewees. Toe hulle mos agter in 'n Hanna se jaad gebly, sien jy, met die lemoenboom. Want ons altyd daar by lemoenboom gekom. Nou langs aan hy huis wat aan Hanna gebly het, was hulle kwartelboom, sien jy. En hy kwartelboom, verstaan jy, was in Manuel se jaad gewees. Sien jy Manu, ja? Van Fernel, sien jy. Want Fernel het mos hy het gewerk by die boubedryf, nee, by die boubedryf gewerk, daar by Federated Timbers het daar gewerk. En hy het mos altyd, dat hy toe kom, maar stap hy en Groot Piet, sien jy, Groot Piet, as stap hulle altyd saam, staan nie. En toe eendag toe hulle uitgekom, Groot Piet, toe hy by Chicago se bult opgekom, verstaan jy. Toe het die kar amper vir Groot Piet omgery, sien jy. En weet julle wie kon na sy redding toe? Huh? Henry kom ons na sy redding toe. En Henry kom uit die pad uit. Verstaan jy, amper het die kar mos daar om, verstaan jy. Nou Henry was mos weer die pa gewees van Lekker Wijntjie. Ons het hom so gesê, so maar sê Lekker Wijntjie, man. Hy was weer die pa van Lekker Wijntjie. Sien jy? En so, ag wat, los maar die hele storie uit, man. Los maar die hele besigheid uit.